Halleluja. Kom schier de Heer een lekker handen klap vanmorgen. Gloei dat hij jou lief is vanmorgen? Oh ja, yes, jy kan vanmorgen vir die ou langs jou sê wie wat, hy is lief vir my. Kijk hoe vir die ou langs jou sê vir hom, hy is lief vir my. Amen, what an exciting experience om te kan sê, hy is lief vir my. Dankie, jy kan die sitplekke neem, ons is so dankbaar en blij vir elkeen wat vanmorgen tyd uitgekoop het om op Kersdag saam met ons te wees en saam met ons te spandeer. Ons is so bietjie oor die limiet vanmorgen, so ons gaan nie baie daar oor sê nie, maar ons is dankbaar en blij vir elkeen wat hier is vanmorgen, en ons wil vir julle vanmorgen sê, van ons kant af, Volle Evangelie Kerk, Kruisgenerasie, Boksburg Noord, wil ons vanmorgen vir julle sê, geseende Kersfees. Daar is niks lekkerder, as om vanmorgen hierdie dag, saam met julle te kan vier, en te kan sê, dis vanmorgen, die rede hoekom ons by mekaar is nie. Amen. Ek is so blij om vanmorgen samen die te wees, en ek gaan twee skrifgedeeltes doen in die woord van die Here. Eerste skrifgedeelte gaan wees in Jesaja, die 7e hoofstuk, die 14e versie, wat hier die woorde sê. Hy sê, daarom sal die Here self aan julle teken gee, kyk, die maagd sal swanger word, en is seënbaar, en hom Immanuel noem. En dan wil ek vir julle saamlees in Lukas, die eerste hoofstuk, daar gaan ek, of die Lukas, die eerste hoofstuk, die 26e versie, ek net gauw vannacht by hom uitkom, Lukas, die eerste hoofstuk, sê hier die woorde so mooi, hy sê, en in die 6e maand, is die engel Gabriel deur God gestuur na die stad van Galilea met die naam van Nazareth. Net voor my ook opkry, ek hou daarvan om hier uit te lees, excuus. Goed, hy sê, van Nazareth, hy sê, na maagd wat verloof was aan een man met die naam van Josef, uit die huis van David en die naam van die maagd was Maria, en die engel het daar binnengekom en gesê, wees gegroet begenadigde, die Heere is met jou, geseend is jy onder die vrouwe. En toe sy hom sien, was sy baie ontsteld oor die woord, en sy het daar oor nagedink, wat hier die groet toch kon beteken. En die engel sê vir haar, moenie vrees nie Maria, want jy het genade by God gevind, en kyk, jy sal swanger word en is seënbaar, en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees, die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Heere God sal aan hom die troon van sy vader David gee. Kom ons bid saam. Vader, wat een wonderlijke voorreg om vanmorgen in die huis van die Heere te kan wees. Dank je dat ons vanmorgen kan verklaar, Heere, dat U is ons God en daar is niemand soos U nie. Ek wil vanmorgen bid en vraag, Heere, dat U vanmorgen tot ons harte sal spreek, dat U ons sal toevou met die liefde en die genade, die kracht en die sterkte. En dank je dat ek weet, Heere, U beloof in die woord, U sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Ons is vanmorgen so dankbaar om in die huis te kan wees en in die naam van die Heere ons God groot te kan maak. Ons wil U loof, ons wil U prijs en ons wil U verheerlik, want daar is niemand soos Koning Jesus nie. Amen. Ek het vanoggend al 'n paar SMS'e en WhatsApps gekry, en een van die SMS'e praat oor, hierdie is nie Kersdag nie, dis nie die geboorte van Christus nie, dis nie die regte dag of datum of iets in die richting nie, en ja, ons verstaan, ons weet nie precies wat die datum is nie, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, dat toe ek hier die skrifgedeelte lees, toe sê in die 6e maand, praat hy hier so van, in die 6e maand het die engel gekom, na Maria toe, en hy het vir haar gesê, jy gaan swanger raak en is seënbaar, en jy gaan hom Jesus noem. Nou, as ons kyk na die 6e maand, dan sê baie mense, so pastoor, Jesus was so maart, april maand gebore, nee, volgens my was hy in december gebore, en die rede hoekom ons dit sê is, want die Joodse nieuwe jaar begin september maand. So as ons september maand vat, en ons vat hom dan deur, die 6 maande daarvan af, is het maart maand, wat sy gehoor het, sy gaan swanger raak, en december maand, om en by dan, wanneer sy dan geboorte geskenk het aan Christus Jesus. Maar ek wil vanmorgen so bykie, my thema van my boodskap gee, daar is hoop vanmorgen.
Ek weet nie van jou nie, maar daar is iets in my hart wat het net wakker gemaakt het, want ek het gaan kyk na die statistieke van die COVID, en ek gaan kyk na die dinge wat in ons land aangaan, en die ekonomie, en hoe mense begin moan en sê, pastoor, ons weet nie, ons hierdeur gaan kom nie, ek wil vanmorgen vir jou sê, God gee nog steeds hoop vir die dag van morgen. As ek gaan kyk, so meer as 2000 jaar terug, was daar groot spanning onder die jode gewees, vir die rede, hulle was vasgevang onder een heerskapie wat hulle nie onder wou wees nie, en hulle het gewag op die komst van een koning, hulle het gewag dat iets moet gebeur, dat hulle een koning sou kon kry, hulle het gewag op hierdie gebeurtenis, en hulle het gesê, ons wil hierdie koning, wil ons vanmorgen hê, en hulle het baie lang gebid, en hulle het gewag, en hulle was in afwachting vir hierdie koning wat sou kom, en die Bybel sê, dat die sterre, of hy sê, die natuur sal daarop dui, dat die Messias gekom het, en het was vir my amazing, ek het hier die week, het ek gestaan en kyk, die 21ste December, het ek weer gekyk na die twee sterre of planete wat in lijn kom, en dan vorm dit, laat het lyk dus die ster van Bethlehem, die kersfeestster, hier die gebeurtenis, en dadelijk toe ek het hierdie week sien, toe sê die Here vir my, ek wil hê, jy moet verstaan, dat ek sal altyd hoop gee, waar mense hopeloos voel, ek sal altyd op die plek wees, waar mense voel, hulle kan nie meer nie, en terwyl ek hier die gedeelte gaan sit en lees, toe begin ek te besef, dat in hierdie stadium was die jode in so'n gevoel gewees van wanhoop en machteloosheid, dat hulle kon nie wag om te sien wat God gaan doen. TruthTV.com, South Africa's first streaming service offering entertainment for Christian fans. Hierdie wyse manne loop, toe sien hulle hierdie alignment van sterre, dat het lyk soos... If you work in a team, you've got to try Monday.com. Go to Monday.com and manage all your team's work on a power... Terwyl hulle soen toe gaan, dit was nie oor een huis nie, dit was nie oor iets anders nie, dit was oor een stal gewees, waar hier die alignment plaasgevind het, en dadelijk het hulle geweet, hier binnenkant is iets besig om te gebeur. Kan ek het maar vanmorgen vir jou sê, dis baie keer in die swakste omstandighede van jou leven, dat God die beste werk kan doen, dis baie keer in die tye wat jy voel, jy raak desperaat en jy voel moedeloos, dat God kan inkom en iets align, net om vir jou te sê, daar's nog steeds hoop vir die dag van morgen. Jy is nie alleen nie, jy hoef nie achter toe te kyk nie, ek is met jou elke oomblik van die dag. Jou hele leven sal daaraan wees, dat God is in beheer van ons levens. Jy sien, ek wil vanmorgen vir jou sê, toe ek hier die gedeelte lees, toe raak my hart so excited daar oor, want baie mense probeer die geboorte dag uitvind, en die geboorte, die precieze dag en datum en tyd, ek wil vanmorgen vir jou sê, vir my is dit glad nie, belangrik nie, vir my is belangrik, daar's vir my een verlosser gebore, en sy naam is Jesus Christus, hy is die naam bo elke naam, die koning van die konings en die Here van die leerskare. Die Bybel sê, die wyse manne het drie geskenke na hom toe gebring. Goud, wierook en mirre. En terwyl ek daarna gaan sit en kyk, toe dink ek by myself, dis interessant dat hierdie ouens wys genoem was. Hulle was manne wat wys was. En hulle het 'n geskenk gebring vir die komende koning, vir hierdie ene wat gebore is. Ek wil vanmorgen 'n bietjie verder gaan en sê, min het hulle geweet weet, dat die geskenke wat hulle gee, tydelik en aards was, maar die geskenk wat gebore was, hulle sou vrykoop van al hulle sondes en al hulle ongeregtighede. Hy sou hulle gewas het met sy kosbare bloed, nie lang daarna nie, maar hulle sou geweet het, dat hy werklik die verlosser van Israel is. Nie net die verlosser van Israel nie, maar die verlosser van die wêreld geword het, wat ons verlos het van al ons sondes. Jy sien, dit het my hart nogal rarig geroer vir die rede, ek wou weet wat in hierdie ma sy hart aangaan. Ek dink een van die moeilikste goed wat daar sekerlik is, is wanneer ons kyk na 'n moederhart
wanneer een kind geboren wordt, want dat is net liefde. Als een kind geboren wordt, is daar een automatische liefde voor daar die kind, wat niet beschrijf kan worden. En die Bijbel sê dat hier die meisiekie met die naam van Maria was op een jong ouderdom, hulle het getrou op die ouderdom van 14 tot 18 jaar oud. En die Bijbel sê, sy was baie jong. Nou ek denk die gevoel wat sy moes gekry het, toe hierdie engel by haar kom staan en sê, wees gegroet, begenadigde was sy angstbevange, want sy het nie geweet wat gebeur nie. En toe hy nog vir haar sê, ek wil jy moet weet, jy gaan swanger raak en is seënbaar en jy moet om Jesus noem. Ek denk die eerste ding wat in haar kop aangegaan is, wat gaan ek vir my pa sê? Of wat gaan ek vir my verloofde sê? Jy sien, ek denk dit is een moeilike ding om deur te werk as een vrou, as sy swanger raak en haar man was sy nog nooit by gewees dat sy saam met hom geslaap het nie. En om dan te verduidelik, moenie bekommerd wees nie, denk ek, dit kan nog wel moeilik raak. Maar hier kom Jesus, sy geboorteproces aan die gang, en een engel verskyn aan Josef en sê, moenie bekommerd wees nie, sy is swanger gemaakt deur die Heilige Gees. Die saad wat geplant is, is geplant deur God. En ek weet nie van jou nie, maar dit was vir my die amazingste gevoel gewees, om daaraan te denk dat hier die vrou, sonder dat sy omgang gehad het met een man, swanger geraak het en geweet het, God made something in me. En die Bijbel sê dat, hy sê dit in Jeremia 1, hy sê in jou moeders skoot het God jou geweef en gevorm. En ek denk baie daaraan vir die rede, sy moes werkelijk geweet het hoe dit voel, as God jou weef en vorm in die skoot van een moeder. Nou, al die elemente was teen hom, as ons gaan kyk, want dit is nou midwinter in Israel, sal julle sien dat ek het volgend foto's gekry vroegoggend van soldaten wat op die berg Hermon is, en het lees so dik gesneeuw op die oomblik daar. En baie mense sê, dis ook om Jesus nie in die winter, dis ook om Jesus nie in December gebore kan word, nie kan ek vir jou sê, al die elemente wat die vijand teen hom kon bring, was daar. Hy was deur koue getuig huister gewees. Hy was nie eers in een huis of een hospitaal gebore nie, maar binnen in een stal. But he survived it all for one reason. Hy het gekom om my en jou te kom verlos van al ons sondes en al ons ongeregtighede. Ek weet nie of besef jy dit nie, maar sy geboorteproces was so amazingly en groot gewees dat ons vanmorgen nog steeds daar die dag kan vier en sê, op hier die dag of op hierdie tydperk is daar gebore iemand wat die Bijbel noem Immanuel, God met ons. Ek weet nie of besef jy dit nie, maar dit gaan nie oor die geskenk nie. It's not about the presence, but it's about the presence of God among us. En ek wil vanmorgen vir jou sê, my hart het rarig opgewonde geraak, toe ek hier aan gesit en dink het, vir die rede, ek het begin besef, dat hier die dag beteken soveel meer. Hier die wijse man het een ster gevolg, omdat hulle gewag het op hoop wat moet kom. Daar was een hele volk in afwachting op die geboorte van een koning. Het is nogal snaaks dat 7 dae voor hulle het hom gekruisig het, het hulle hom op een donkie sy rug gesit en van Betfagi af laat gaan naar die bad van Bethesda op hierdie donkie, en ons noem hulle die palmtog waar hulle dan die palmtakke voor hom neergesit het, en hulle het uitgeroep, hierdie is die koning van die Jode. Het is nogal snaaks dat voordat hy gekruisig was, het hy voor Pilatus gaan staan en Pilatus' vraag het was, is jy die koning van die Jode? En hy vraag hom, het iemand dit vir jou gesê of weet jy dit niet? Jy sien, alles het gedui daarop dat een koning gebore sou word. Maar Jesus maak een baie snaakse stelling en hy sê, my koninkryk is nie van hierdie wereld nie. Jy sien,
hierdie koning was nie vasgemaak aan een volk nie. Ek het nogal gestrand aan geleen dink, toe dink ek so, aan die koning van, die koningin van Engeland, ek dink hy tannie is al 100 and something jaar oud, want van het ek kan onthou, tot het was sy al grys en oud, ek weet nie, sy is stok oud. Maar die sleg is, sy koning ging net van Engeland. En dan gaan kyk ons na die koning van Denemarke. Hy koning net van Denemarke. En so kan ons gaan kyk na verskillende royalties, verskillende families en verskillende plekke waar daar 'n koning aangestel is, is hy koning net van daardie plek. Maar as gevolg van iets wat plaasgevind het, was die geboorte van Jesus nie net relevant gewees vir die Jode nie, maar dit het relevant geword vir my en jou ook. En as jy gaan kyk in Matteus die eerste hoofstuk, sal jy sien die geslagregister van Jesus. Jy sal sien, dit was die moeder van die vader van hierdie en hy was die vader van daai. En ek het nogal daaroor gaan sit en wonder, en gewonder, hoekom sit hulle die geslagregister van Jesus, en dit was my interessant. En eendag toe gaan lees ek 'n bietjie na, toe sê hulle, dat daar geen koning as 'n heerser kan optree, as daar nie 'n geslagsregister is, om te bevestig waar hy vandaan kom nie. En dadelijk toe besef ek hoekom die geslagregister van Jesus in Matteus 1 ingesit is al, om te bewys, hy is nie net die koning van die Jode nie, maar hy is ook die koning vanmore van my hart. Hy is ook die koning vanmore van die een op wie ek vertrou met my hele lewe. Ek wil vanmore vir jou sê, dat toe ek hier die gedeelte klaar gelees het, toe was my hart opgewonde vanmore gewees om te dink, dat die profete het soveel jaar voor die tyd gesê, daar sal 'n maagd swanger raak. Nou, as jy dit vir my sê, gaan ek vir jou sê, it's impossible. Maar hy het dit geprofeteer en gesê, daar gaan 'n maagd swanger word, en dis klaar 'n teken van hoop. Daar sal 'n maagd swanger word, en sy moet hom Immanuel noem, wat beteken, God met ons. Toe die engel saamkom, toe die engel by haar staan, toe sê, jy gaan 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek het iets begin leer, dat Jesus is die naam bo elke ander naam. As jy vanmore 'n siekte toestand in jou lichaam het, kan jy vanmore weet, as jou siekte toestand 'n naam het, het ek 'n naam bokant om, en dis die naam van Jesus Christus, die koning van die konings, en die Here van die leerskare. Ek is vanmore excited, want ek weet vanmore, dat Jesus was gebore gewees, hy het 'n mens geword, hy kom doen wat ons doen, net op 'n ander manier, sodat ek en jy vanmôre daar die totale vryheid kan hê, om nie vasgemaak te wees aan 'n wet nie, om nie vasgemaak te wees aan die dinge van die wêreld of aan sonde nie, maar ons is vrygekoop deur die bloed van Christus Jesus. Ons is vanmôre kinders van 'n lewendige God vanmôre. Ek wil begin klaarmaak, en ek wil vir jou sê, ek dink die grootste teken, wat 'n wêreld moet kry, wat moedeloos is, is daar is hoop. Ek het die 21ste hier buitenkant kom sit, was so 'n bietjie toegetrek, so ek kon nie alles mooi sien nie, maar oh, it was amazing, net om te dink, in 'n jaar soos 2020, die moeilikste jaar in die geskiedenis van die wêreld. Het God gekom en gesê, hierdie sterre planete sal weer in lyn kom. Julle moet weer sien. Dat God soveel bemoeienis het met ons.
is dat te midden van ons storm, te midden van ons problemen, te midden van die goed waardoor ons gaan, is daar nog steeds. Verstaan nie my omstandighede nie, jy verstaan nie waardoor ek op 'n dag ons hart loop nie, jy verstaan nie hoe ek voel nie, jy verstaan nie wat in my huis aangaan of in my finansies afgaan of met my gezondheid aangaan of pastoor, jy verstaan nie waardoor ek gaan nie. Ek wil vir jou sê, omdat hy gebore is, is daar hoop. Rustig raak.
wil jy hier met vanmorgen, jy hoef nie hard op te bid, jy net sagies bid en sê, Here, dankie vir dit wat jy in my lewe doen. Leave.